Kom ons sit net so, dan word ons stil voor die Here. Dit was pragtig om in die salwing van die Here te kan wees en om te kan sien hoe kinders voor die Here dans. Kan ek gou vir jou ietsie sê? Wanneer ons worship, wanneer ons hande in die lug opsteek, wanneer ons sing, wanneer ons worship, gaan dit nie oor om te sing nie. Dit gaan oor jou gehoorsaamheid. It's going about your obedience. Jy het 'n keuse wanneer jy voor die Here lof en offer bring. Jy het 'n keuse vanmôre om te sê, Here, ek steek nie net my hande op omdat die liedjie so sê nie, maar ek steek my hande op omdat ek gehoorsaam is. U is die koning van die konings. Ek aanbid U vanmôre. So baie jare terug kan ek onthou in my eie lewe, dan dink ek, ek hou nie van hierdie liedjies nie, ek hou nie van dit nie, ek hou nie van dat nie, ek hou nie van hoe hierdie ou dit doen nie. Tot die Here eendag met my gepraat het, toe sê hy, wie dink jy is jy? Ek hou nie daarvan om my hande in die lug op te steek nie, dis fyn, jy hoef nie. Maar ek wil vanmôre vir jou vra, wil jy nie net 'n bietjie jou hart oopmaak sodat die Here jou kan verander? Sodat jy bietjie kan bid en sê, Here, ek wil gehoorsaam wees om te kan worship. Want weet jy wat, wanneer ons worship, is ons gehoorsaam. Want die woord van die Here sê, nadat hulle nagmaal gebruik het, het Jesus en sy disippels uitgegaan na die Olyfberg en hulle het 'n lofsang gaan bring. Hulle tot eer en verheerliking van die Here gesing. Hulle was gehoorsaam aan die Here vanmôre. Daarom wil ek vanmôre hê jy moet dit verstaan. Is lekker om die Here te worship. Maar wat gaan hierdie een van my dink? Wat gaan hierdie een van my sê? Ek het nie so groot geword nie. In die naam van Jesus breek ons die tradisie. Want dit gaan oor jou en jou verhouding met die Here. Nie oor jou en jou tradisie nie. God stel nie daarin belang nie. Hy stel belang in jou verhouding. Weet jy wat? Ek wil eintlik al vir jou sê, die Here wil al in 2013 vir jou 'n woord gegee het, maar jy maak jou hart toe, want tradisie oorval jou hart, dit cover jou hart. Prys die Here, wat 'n wonderlike oomblik. Om vanmôre vir jou 'n boodskap te bring, wat die Here vir jou wil sê, is dat hy is altyd by sy kinders. Hy is altyd by jou. Maak nie saak waar jy is nie. Maak regtig nie saak waar jy is nie. Weet jy, die menslike brein is so powerful. Die keuses. Wat 'n mens baie keer in jou lewe maak in omstandighede en situasies waarin jy is, gaan alles deur wilsbesluit en te sê, Here, maar help my deur al hierdie dinge. Jy weet dat jy nie moet voel dat jy hierdie verskriklike rots moet vashou nie, of hierdie las moet dra nie. OK. So en wat 'n mens bedink, wat jy dink en wat in jou kop aangaan, wat in jou hart aangaan, daaruit is die oorsprong van die lewe. Daarom bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word. En alles is 'n keuse. Life is a choice. Alles wat jy doen, Cassie, kry net vir my daai ding sagter asseblief man. Ek hoor hy's op die mic en as ons nou vanaand of later luister dan hoor jy dan dink die mense ek het asma. Jy kan hom so 'n bietjie net daar sê, net so laat, net so windjie gooi, dankie. Yes, daar kom die dansers ook nou in. Sê op 1. Ja, okay, nee, jy kan hom maar so hou. Dankie, Kas. So,
dis eintlik vir my vanmôre iets wonderlik. Dat baie kere die mens dink dat God afwesig is. Hy is nie afwesig. Hy is nie afwesig. En dat ons 'n tyd moet vat om bietjie af te sonder en 'n tyd te vat om by die Here uit te kom. Nou, ek gaan net gou hierdie ding, ek dink ek het hom net so bietjie draai gehou so. Daar's hy. Is dit alright met julle Norman? Jy kan hom afsit, sê jou pla, hoor raak, julle kan hom afsit. Daar moet 'n tyd in ons lewe kom wanneer ons begin ernstig en besin oor dit wat die Here vir ons wil doen en dat ons God se krag en sy heerlikheid in dit sal insien. Jy kan hom maar net dalk bietjie ver wegskuif, Eskas. Dankie. OK. Soos ek preek baie kere byvoorbeeld soos teen rook. Want die liggaam en die gesondheid en daar is baie ander dinge. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, as ek lank preek en ek bid vir mense en jy's lus vir 'n sigaret rook, jy kan maar rook, ek gee jou toestemming om te rook. Jy kan maar regtig rook, haal jou sigaretjie uit of jou vape uit, dan kan jy maar rook. Jy sê, Tommy, jy weet nie wat het oor my lewe raak gegaan, die dokter het iets raak gesny, né? Ja, maar rook. Jy kan regtig rook. Want die menslike brein, as jy dink dat God nie daar in die Kaappark is, hy's net in die kerk, wil ek hê jy sit vanmôre heeltemal die pot mis. Ek kan nie wag om hier uit te kom nie. Jy skaars uit en dan trek jy daai Lexington. Kry nog Lexington. Wat? God is daar. Jesus is daar. Ek wil net dit vir jou sê. Hier wil jy nou maar holier than thou wees. Jy wil jou masker opsit soos Tommy nou die aand gesê het, maar as jy in jou kar inklim en iemand ry voor jou in, dan sê hy, hey jou verdomde, jou ma en vloek as jy wil vloek. Hierso, gaan aan. Want God is daar. Jesus is daar. Amen. Hy is daar, hy hoor alles waar jy is. En daarom wil ek hê jy moet hoor, God is altyd alomteenwoordig. Hy is altyd by jou. Sê dit bietjie vir die een langs jou, hy is by jou. Laat jy dit kan hoor. God is by jou. En ek wil hê jy moet iets hoor, gelowiges. Kan ek vanmôre sê, gelowiges, oral in hierdie wêreld wonder, weet jy in hierdie laaste tyd wat deur my kop gaan, waarin ek dink, is ons in die heel laaste jare van die menslike geskiedenis? Ja. Een ding is seker, want weet jy wat, wanneer ek kyk so oor die wêreld gebeure, as ons kyk oor die wêreld gebeure, net so by the way wil ek dit sommer hier sê, ek is vir Israel teen die ander wat teen Israel is. Amen. Ek bid vir Israel, dis God se volk. God se uitverkore volk. So hierdie land gaan ons kruisig een of ander stadium. Mense, ons is nou besig om deur die, ek sê vanmôre vir Tommy, deur die PPK moet ons nou nuwe goed doen, ons moet dit nou leer. So die laaste tyd, ek het 'n 6 maande projek wat ek moet doen oor wetgewing wat verander en dinge en bid maar vir my bloeddruk. Want daar's goed aan die gebeur. So geniet hierdie. Hoor wat ek jou sê. Ek sê een ding is seker, wêreldgebeure is baie besig om vinniger en vinniger te versnel. En ek wil vir jou dit uit die boek van Jesaja wys, want volgens Jesaja is die aarde op pad nie na vernuwing toe nie. Baie mense dink, maar dinge is besig om te gebeur. Maar dis nie besig, hou vas, maar nog nie blaai nie, maar ja, jy kan maar na Jesaja toe blaai. Maar na totale vernietiging, ek sal nou vir jou sê, luister eers vir my hoor, maar na totale vernietiging. En wanneer sulke tye aanbreek, wat sal die ware volgelinge, of wat sal met die ware volgelinge dan van Jesus gebeur? Wat sal met hulle wat Jesus volg, hulle wat vashou, wat sal met hulle gebeur? As ek en jy deur ondenkbare rampe moet gaan. Is hier vanmôre van julle wat hier deur gaan? Amen, is daar? Yes. Wonder jy soms baie keer, hoe sal God vir jou sorg? Is dit nie? Hoe sal God vir jou sorg? Weet jy wat is die ergste van 'n ondenkbare ramp as kind, as 'n gelowige van God? Is baie kere om te weet,
en jy sien dat jou vrou of jou man of jou kind besig is eintlik om hel toe te gaan. Ons is nou nie baie vanmôre nie. Hoekom? Is lang naweek. Wêreldgebeure versnel vinnig. 'n 3/4, hoor gegaan mooi. 'n 3/4 van die kerk gaan hel toe. Maar kom dien ek die Here. En dis hoekom ek vanmôre vir jou wil sê. Dis hoekom ek vanmôre met jou wil pleit. En dit is iets wat ek wil hê jy moet oor besorg wees. Kan ons voordat ons na Jesaja toe gaan net gou saam lees uit die boek van Psalm 37. 37 is nie op die skerm nie. Maar lees saam met my in the book of Psalms, Psalm 37. And we're going to read there from verse 23 to 28. Ons gaan lees saam van vers 23 tot 28 uit die boek van Psalm 73. Ja, ekskuus tog 73. Ja, maar ek het verkeerd gesê. 73, ek het 37 nou die dag vir iemand gegee. Sorry, dit steek in my kop vas. As jy vir iemand skriwel gee hom Psalm 37 hoor. Bemoedig iemand met Psalm 37 as jy nie partykeer weet op oomblikke nie. Maar ek wil baie graag saam met jou lees uit Psalm 73. Vanaf vers 23. As jy daar kan ek maar lees. Amen. Nogtans is ek altyd deur by U. U het my regterhand gevat. U sal my lei deur U raad en my daarna in U heerlikheid opneem. Wie het ek buiten U in die hemel? Hoor gou. Wie het ek buiten U in die hemel? Buiten U begeer ek ook niks op aarde nie. Al beswyk my vlees en my hart, God is die rots van my hart en my deel tot in ewigheid. Want kyk, die wat hulle ver van U afhou, vergaan. U rooi almal uit wat van U afhoereer. Maar wat my aangaan, dit is vir my goed om naby U te wees, o God. Ek sê dit sommer myself, naby God te wees in die Here. Hoor mooi waar? In die Here. Here, ek het my toevlug gestel om al U werke te vertel. Mense, hierdie Psalm en hierdie paar verse is vir my baie na in die hart en ek wil hê jy moet dit verstaan. Kan ek gou vir vers 12 saam lees? Kyk gou, terwille van tyd gaan ek nou nie regtig hierdie hele Psalm gaan lees nie, maar gaan lees hom by die huis. Kyk wat sê vers 12. Kyk, so is die goddelose mense altyd onbesorg, vermeerder hulle die rykdom. Maar hier kom hy dan skryf hy, nogtans is ek altyd deur by U. U het my regterhand gevat. En U sal my lei deur U raad en my daarna in die heerlikheid opneem. Kom ons kyk gou wat sê Jesaja 24 vanaf vers 19 af. Jesaja 24 en dis op die skerm, dit is hy daar, né? Dit kan jy saam met my lees. Jesaja 24 is op die skerm. Baie belangrik. God is altyd deur daar. Jesaja 24 en ons gaan lees daarvan af vers 19 en 20, 2 enkele verse. Die aarde word die geheel en al verbreek. Die aarde is geheel en al aan wankel. Die aarde word geheel en al geskit. Die aarde waggel. Geheel en al soos 'n dronkaard en swaai heen en weer soos 'n nagget. En sy oortredinge swaar op hom en hy sal val en nie weer opstaan nie. Net voordat ek ietsie sê oor dit, dan sien ons die Psalm wat ek en jy nou net saam gelees het. Praat oor een so saak. En dit is die mens, die sinneloos van die mens, en hoe die mens miskien kyk daarna, na die sinneloosheid daarvan, dat het vir my blyk, dat die rykes wat teen God laster, wat rykdom jaag, sê die woord, dat het eintlik met hulle baie goed gaan in die lewe. Die psalmdigter skryf dit gaan goed met hulle.
Maar die psalmdigter, en dis hoekom jy dit moet gaan lees, die psalmskrywer wat hierdie psalm skryf, wat in God glo, wat getrou is, wat gehoorsaam is, voor God lewe, met hom, gaan dit nie altyd so goed nie. So ek wil vir jou sê vanmôre, as dit nie so met jou goed gaan nie, hierdie psalmskrywer, het eintlik dit al geskryf, en dit het al van daai tyd af ook, die man van God ook nie goed gegaan nie, wat sy lewe in lyn met God wil hê, en daarvolgens lewe. God het 'n bepaalde plan met elke mens. Met elke mens. Hoor gou mooi. God het 'n plan met my, God het 'n plan met jou. Hy het met elke liewe mens het hy 'n plan. En sy plan is, en hy som dit in een sin op. Hy sal ons deur alles dra. Glo jy dit? Amen. Deur die krag van die voorbepaalde woord. Hoor gou mooi. Deur die krag van die voorbepaalde woord. Ons gaan beswaar word deur die gesproke woord van God. Ekskuus tog bewaar word. Ons gaan bewaar word deur die gesproke woord van God. Ons gaan onder sy vesting ingaan. Hy gaan ons beskerm. Ons sing dit in die oorwinningslied. Die Here is my vesting. Hy beskerm my. Elke dag van my lewe beweeg ons onder die vesting in. Hy gee sy engele aangaan ons in opdrag om ons te bewaar. Bid Psalm 91. En weet jy wat? Dit is 'n woord van verlossing wat van die grondlegging van die wêreld al af aangekondig is. Voor die grondlegging van hierdie bestaan van my en jou lewe, het God al 'n plan met jou. En hy het 'n doel met jou. Waardeur jy is, kan jy nie verander nie. Jou verlede kan jy nie verander nie. Maar die plan wat God vir jou het, die droom wat God vir jou het, wil ek hê moet jy weet, vir elke mens kom voor die grondlegging van hierdie wêreld. Amen. En dit sê hy vir ons. Hy het 'n plan met my gehad en met jou gehad om ons te bewaar, lank voor daar nasies was. Weermagte, oorloë. Hy het 'n plan met jou gehad voor depressie. Voor pla wat ook al in jou lewe is, enigiets wat in jou lewe is, voor daar geweld was. Terwyl hy vooraf bepaalde tye vasgestel het, het God 'n plan gehad. Kan ek en jy gou saam lees? Kan ek dit gou vir jou lees? Kom ek wys vir jou. Lees saam met my in die boek van Handelinge 17. Kyk gou daar. Kyk wat sê die boek van Handelinge 17 vir my en vir jou daar. Handelinge 17 uit vers 26. Dis nie op die skerm nie. Nee, dis nie op die skerm nie. Okay, nee, ek check maar net partyke. Maar goed. Handelinge 17 en dan lees ons daar vers 26. Hoor wat sê hy? Kan ek maar lees as jy daar? Amen. Prys die Here. Gaan ons. As ons daar is, dan lees ek dit saam. En ek hoop jy neem hierdie in wat ek vanmôre sê en jy besin dit en jy dink daaroor dat God 'n bepaalde plan met jou lewe gehad het voor die grondlegging van hierdie aarde en sy droom oor jou. Hoor wat sê hy daar? En hy het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak. Hoor daar. Het jy dit al ooit in jou lewe raak gelees? Het jy dit al ooit raak gelees? En hy het uit een bloed, ek het nie ander bloed nie, jy het nie ander bloed nie, van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon, terwyl hy vooraf bepaalde tye en die grense van hulle woonplek vasgestel het. Wees trots vanmôre as jy 'n Engelsman is. Wees trots as jy 'n Afrikaner is. Wees trots as jy 'n Zulu is. Afrikaanse Zulu. En daarom verstaan ek nie hierdie Israelvisie mense wat nou dink hulle is Jood, maar hy's eintlik 'n Afrikaner. Hy's 'n heiden. Kan ek jou skik, jong? Luister tog, ek nou die ou se naam vergeet, ek wil sommer sy naam weer noem. Ek is 'n heiden. Ek is gebore as 'n Afrikaner. Maar God het 'n plan met my. Amen. Hy het 'n doel met my. Hy het my in stand gebring deur wat, mense?
Hoe het hy my in stand gebring? Hoe het hy jou in stand gebring? Deur die krag van sy woord. Deur die krag van sy woord het hy jou in stand gebring. Hebreërs 1 vers 3, hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge deur die woord van sy krag. Hoor daar, ons is 'n afdruksel, wanneer jy woord spreek, wanneer jou woord krag dra, wanneer jy die woord Jesus noem, when you speak of the Holy Spirit, when you speak into the Spirit, wanneer jy aanvaar dat die Gees van die Here op jou is, in jou is jy nie vanmôre dwaalend nie? Is jy nie dwaalend nie? Jy moet dit weet vanmôre. Merk Hebreërs 1, want dit is verskriklik mooi. Die boek Hebreërs is 'n kragtige, beautiful boek. Psalms. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van wat? Deur sy krag. Deur sy krag. Kan ek en jy daardeur in volgens gaan? Weet jy wat vir my so mooi is? Toe Jesus op die skei is en toe hy saam met sy disippels in die boot was en toe hulle in die see was, toe daar 'n geweldige storm was. En Jesus rustig geslaap het. En die disippels bang geword het. En toe Jesus die storm laat bedaar, hoe het hy dit gedoen? Bestraf, okay? Hierdie klomp sê bestraf, wat sê julle? Deur die krag van sy woord. Deur die krag van sy woord. Deur die krag van sy woord het hy die storm bestraf. Julle is nie verkeerd nie, dit is wat die woord sê. Het hy die storm bestraf. En weet jy wat sê sy disippels? En ons lees dit daar in Matteus 8:27. En die manne het hulle verwondering gesê, wat vir 'n mens is hy? Maar kom ons stop net gou daar. Kom ons stop net gou daar. Sit net gou vir my die tema daarbo, asseblief op die skermpie. Andries, draai die kamera soontoe because I'm gonna take a walk. Hy sê, wat van 'n mens is hy? Sê hulle. Maar wat sê die wêreld om hom? Wat sê die ongelowiges? Wie is die God van jou? Wie is die God van jou? As hy dan so liefde is, hoekom laat hy toe dat hierdie goed met my gebeur? Is dit nie? Kom ons kyk 'n bietjie na die ander kant van die sy. Hoe die wêreld sê. En weet jy wat, né? Wat is die beste van alles? Is wanneer hy dit spreek, Abel, dan praat hierdie mense met die kinders van God, met die gelowiges. Hulle praat met my en met jou. Dan sê hy, hoe aanbid jy, Rudy, hierdie Jesus? I don't know. Hoe kan Jesus dan toelaat dat hierdie goed gebeur? En weet jy wat doen jy as kind van gelowige? Ag, hy laat dit maar toe om jou geloof te toets. Nee. Hy doen dit nie. Jy moet vir hierdie ongelowige mense sê wat so praat van my Jesus. Jy is besig om die krag van God op proef te stel. Want ek wil hê jy moet iets hoor vanmôre. Hy laat nie toe en bring hierdie goed oor jou omdat hy nou nie van jou hou nie. Maar as hy dan van my hou, sal hy mos nie toelaat dat hierdie dinge met my gebeur nie. Sorry. As jy moet hierdie paadjies breër maak hoor, okay. Moenie sê nie. Okay. Maar as hy dan toelaat, hoe laat hy hierdie goed toe? Weet jy, kan ek gou vir jou ietsie sê? Baie kere is dit jou keuse. Amen. Daar's landswette. Nou Andre. As jy raai smart Tiguan so stoot op die highway hier 160 dan het die engele lankal uitgeklim hoor. Hoekom? Maar die landswette sê jy mag net 120 ry. Okay. Nie 'n derde rad nie. Luister,
Hier kom die disippels en hulle saam met hom, hulle sê, wat van 'n man is hy, hoor gou mooi, of mens is hy, dat selfs die winde en die see hom gehoorsaam. Hy kom aan die kant hy ry op die skip en hy sê vir sy disippels, hy gaan julle kry en hy vaar oor die see van Galilea en hy kom in 'n plek met die naam van Gadara en hy kry 'n besetene wat tussen die grafte gewoon het, hy wat wel vol duiwels was en die duiwels, die demone het hom geken, u is die seun van God. Amen. Jy sien, nou, ek wil hê die Bybelskoolkinders moet hierdie, Bybelskoolkinders, studente, ekskuus tog, die Bybelskoolstudente, julle moet hierdie tip vang, en julle moet seker maak wat besig is om die geestesriem te gebeur. Jy sien, in een ding gebeur daar iets wonderliks in die geestesriem, die seun van die mens, spreek woord, spreek krag, en dit gebeur. Amen. En jy kies dit, of jy kies die ander kant. Jy kies dat jy oorweldig word deur die duiwel en jouself buig en neerbuig en die wêreld aanbid in sy sonde en die boosheid val jou. So wanneer jy bid, dan onderskep hulle jou gebede en dan sê jy, maar die Here hoor nie my gebed nie. Worship, prys, om te aanbid, beteken om gehoorsaam te wees. Wat van 'n mens is hy, dat selfs die winde en die see hom gehoorsaam is? En weet jy wat? Slegs op een ding, ons het dit in die weermag ook gehad so in, julle wat weet. Slegs op een ding, slegs op die bevel. Jy gaan lê nie in die oorlog nie, ek was dan nou nie op die grens en haar goed en so nie. Maar slegs op die bevel van die bevelvoerder in die vuur en beweging is daar 'n bevel om te sê skiet. Jy weet wat, en is in die woord so, slegs op sy bevel het hierdie kragte verander en 'n nuwe orde gehoorsaam. En dit is wat gebeur. Kan ek gou vir jou lees uit Jesaja 40 uit, iets kom gou by my op. Iets kom gou by my op. Jesaja 40. En terwyl ons soontoe blaai, kan jy saam met my gou lees ook op die skerm van in Deuteronomium. Jy hoef nie soontoe te blaai nie, jy kan net 'n aantekening maak. Jesaja 40 gaan ons nou lees. Maar jare het ek gewonder oor die volle betekenis van die Here se woord. Kyk mense, dit is nie baie maklik om hierdie goed altyd te verstaan nie. Dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here gaan. Nou weet ek dit. Dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here gaan. Jesaja 40, is jy daar? Lees saam met my daar vanaf vers 26, dit kom by my op. God alleen groot bo alle skepings. Hy sê hierso, slaan julle oë op in die hoogte en kyk. Wie het hierdie dinge geskape? Hy laat hulle leerskare uittrek volgens getal. Hy roep hulle almal by die naam, hoor daar. Jy sien, ons wetenskaplikes het nou al die triljoenste ster ontdek, miskien, ek vat nou maar net 'n kans, nog nie eers nie. Maar daar is nog 900 triljoen planete en sterre en die God van die heelal ken elke een by die naam. Amen. Hy ken hulle by die naam. Dit wat die mense oog nie kan sien nie,
Ek en jy hier in Vail Germiston kan miskien dalk 4, 5 sterre kyk en sien. En partykeer as jy verlief is, dan kyk jy ook maar aan daai vrou se sterretjie oogies. Toe hierdie Monja my date, nou, weet jy wat kap sy my? Sy kap my eendag. Sy sê jou oë is so mooi blou soos waterpoele. En die bors swel. Sy sê nie so blou nie, maar so vlak. Ek sê vrou, ek sal vir jou trap soos 'n bicycle. Draai my. Maar toe ek al by haar kom kuier, daai eendag toe sê pa 10:00 is nou ligte uit. Toe sê ek maar pa, toe sê ek vir hom, oom, ek is nie hier om te kom boek lees nie. Jy kan maar die ligte afsit. Nee, ek het dit nie gesê. Dit was dalk my plan, maar laat jy waai. Laat jy waai. Wil jy weet hoe God jou deur moeilike tye gaan help, my liewe mens? Hy sal dit doen deur indien nodig 'n nuwe woord, hoor gou mooi, 'n nuwe woord te spreek deur alles wat jy nodig het. Skep deur die krag van sy woord. Al wat God nodig het om te doen, en hoor baie mooi, was om die woord manna te spreek oor die volk, en dat manna geval uit die hemel. En 'n hele geslag Israeliete is gevoed. Hy het die woord kwartels gespreek, en had kwartels uit die hemel uitgeval. Hy het die wolkelom 'n opdrag gegee deur die krag van sy woord om te sê, bewaar my volk teen die hitte van die son. En in die nag het hy gespreek en gesê dat daar 'n vuurkolom wees. En toe die volk voor die Rooi See staan en hulle het nie idee oor hierdie logistieke gebruike van wat hier gaan gebeur nie, hier eindig ons lewe. En hulle het begin memoreer en het vir hulle moeilik gelyk, want die onmoontlike wat is en wat was, sou enige mens seker gevra het. Maar wat is hier besig om te gebeur? Hoe gaan ons deur hierdie Rooi See kom? Plaas hy ons maar liewerste net daar gelos het, onder slawerny in die land van Egipte, laat ons maar daar vergaan het. En dis hoe ons baie keer ook redeneer oor hoe God is. En God se woord, deur die krag van sy woord, toe hulle inkom, toe maak hy die sand los en hulle perde hardloop swaar en die strydwaans sukkel om deur die los sand te kom. En hy vra vir Moses, Moses, wat is in jou hand? En Moses sê 'n stok en 'n staf of 'n staf. Hy sê druk dit in die see. Jy sien wat vir die mense onmoontlik is en wat vir jou omstandighede en jou moeilike tye swaar is vir God nie onmoontlik. Deur 'n nuwe woord skep hy, deur die krag van sy woord skep hy dit. En hy sal dit vir jou gee, maar op 'n voorwaarde. En dit is nie vir my, en dit is vir my ook wat ek vanmôre vir jou wil sê, deur gehoorsaamheid. Obedience. Om te luister, om te doen wat hy wil hê ons moet doen. En Jesus was in hierdie selfde woordverwisseling met Satan, toe Satan hom versoek het. Toe Satan vir hom gesê het, verander hierdie brood of hierdie klip in brode. Maar hoor wat sê hy vir ons in Matteus 4:4. Die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van wat? Elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Ons hemelse Vader weet wat ek en jy nodig het. Hoor mooi vandag wat ek vir jou sê. En ek weet jy sê nou vir my, of jy dink, maar hoekom kry ek so swaar? Hoekom gaan dit met my so swaar? Ek is jammer om dit vir jou te sê, maar jy spreek dit in jou eie lewe. In jou eie lewe.
Die mooiste belofte wat die Here ons gee, is hy sê, seek the kingdom of God, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Hoor hierdie mooi belofte, is dit nie mooi nie? Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Hy sal jou alles gee wat jy nodig het, man. Ek glo dit met my hele hart. Ek glo dat God 'n sekere begeerte vir sy kinders het in hierdie moeilike dae, in hierdie moeilike tye. Ek glo dit. En ek dink God probeer baie hard om ons te vul met vertroosting en vrede. Maar ons stoot dit weg. Ons stoot dit weg. Luister na die woorde van Jesaja op die skerm. 40 vers 28 tot 31. Ek hoop vanmôre jy aanvaar, hy is die een by wie ons die glorie sal kry. Here, wees saam met hulle in hierdie week. Die Here sal julle gebede verhoor, die Here sal julle vrede gee. Deur die krag van sy woord, spreek dit. Ek wil vanmôre weer vir jou sê, in hierdie seëngebed, al lyk dit vir jou impossible, nothing is impossible by God. All things are possible. Alles is moontlik by God, niks is onmoontlik by God. Glo dit vanmôre, in 'n deurmekaar wêreld, soos Jesaja skryf, 'n wêreld wat soos 'n dronkaard heen en weer waggel, maar die Here sal ons beskerm. Ons is onder sy vesting. Die naam van die Here is 'n sterk toring. Ons spreek dit uit vanmôre. Amen en amen. Gaan in vrede. Julle moet 'n lekker geseënde week hê. Mag die Here saam met julle wees.